Hey julle, hier is nou weer terug. Dis nog 'n week, nog 'n gedagte wat ek julle wil leer oor klein goedjies wat nogal baie saak maak. Die teksgedeelte wat ek aan julle wil voorhou, vind ons daar in Lukas 16 vers 10. Wie in die kleinste dingetjies, dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. Wie in die kleinste dingetjie oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. Ek wil 'n bietjie gesels oor daai klein dingetjies betroubaar is. Ek is nou weer by hulle. Ek gaan net nou hierdie voorsaderas hier. Ons het nou gekyk dat ons 'n plek kry. Let op hierdie plekkie hier agter so lekker. Dit kunstenaars hou van hierdie plekke as hulle sulke plekke sien. Ek gaan nou met julle kom praat daaroor. Nou weer terug. As jy ons nou weer terug, ons praat nog steeds met julle oor klein goedjies wat saak maak, waar die Here vir ons baie seën. Hierdie plekkie wat ons hier agter sien is my, ek dink kunstenaars hou van sulke plekkies, hulle mooi skildery uitmaak, maar hulle maak dit mos baie mooi. Het my laat dink aan Amarie Becker se ma, was by ons in die gemeente Port Elizabeth. En ek sal nooit vergeet die gawe wat hierdie vrou gehad het, van skilder. Nou in die Weskus ons praat van skilder kan beteken wees hier verfhuis. Is ook skilder daar vir al die aan die Namakwa-land. Maar sy kon die mooiste skilderye kon sy teken. Onder andere van haar skilderye daar in my huis. Dit is baie spesiaal, maar wat die vrou gedoen het, sy het die verjaarsdaglys het sy in die hande gekry van die gemeente. Dan sy vir elkeen wat verjaar het Sondag by die kerk gee sy 'n mooi koevertjie. 'N klein skilderytjie wat sy geteken het op 'n kaartjie. En die skilderytjie met mooie woorde in die agtergrond gee sy dan vir jou. Dit was ontsettend kosbaar geweest om hierdie skilderstukkies te kon neem. Jy kon nie die kaartjies weggooi nie, jy het nooit die kaartjies weggegooi nie. Maar dit was baie spesiaal hierdie vrou met haar gawes en haar genade wat die Here vir haar geseën het in die kuns om te kan skilder. Vir baie mense was dit maar net nog 'n kaartjie. Maar as jy mooi gaan kyk het na die kaartjie, maar die water, nogal waterverf ook gebruik, het dit soveel betekenis gehad. En jy weet, al die jare wat ek daar was, was hy so getrou daarmee gewees. Ons het later so 'n collage gemaak van hierdie skilderye vir haar. En sy het dit vir almal geskilder. Maak nie saak wie dit was in die gemeente nie, as sy die naam gehad het en die verjaarsdagdatum, dan het sy gesorg dat daai persoon, daai Sondag kry daai persoon so 'n kaartjie in hulle hand. Mooi koevertjie wat sy gemaak het, mooi geskryf. Sy kon ontsettend mooi skryf ook. Het baie diep waarde gehad. Ek en oor die loopie deur Philadelphia, ons sien hier die huisies, ons sien die blomme, ons hoor die voels. Jy weet, ons is so in 'n gejaagde tyd, ons sien nie mooi die kunswerke wat die Here vir ons gee nie. Die sagtheid waarmee hy vir ons in die oggend kom groet, en die rustigheid waarmee in die aand vir ons kom groet met geluide en dinge rondom ons. En dan raak 'n mens baie arm as jy die goed nie raak sien. Hierdie vrou was so betroubaar geweest in hierdie klein dingetjies. Amarie Becker. So getrou geweest dat as jy na haar gekyk het, het jy ervaar hoe die Here vir haar seën, maar jy ervaar daai seën wat van haar af kom. Mag jy kyk na die klein dingetjies wat jy doen om mense rondom jou ook. En kom ons wees betroubaar in die kleintjies. Want wanneer ons leer om betroubaar te wees in klein goedjies, seën die Here vir ons ook in die groot goed. Die mense hou daarvan om aan die groot goed te kyk. Maar as die klein dingetjies wat die glorie van God ook baie spesiaal uitkom. Mag die Here vir julle seën ook in hierdie dag. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir die kunswerke wat jy elke dag vir ons gee, die
dinge wat ons kan hoor, die dinge wat ons sien, die dinge wat ons kan voel, kan proe, kan smaak, die gezondheid wat ons geniet, die voorreg om op te kan staan in die ochtend en te weet, jy sien vir ons in die dag. Wat een voorreg om hier te sien in die klein dingetjies. Help ons om ook vir mense te binne rondom ons. Help ons hier om die kunstskat in mense se harte en se lewens raak te sien. Soms hier ook in ons vijande se lewe. Leer vir ons om die mooie raak te sien. Is ons goed, ons ere Here so vir die genade. Amen. Die voels raas omtrent hier in die boom, dis vinke wat hier een klomp nest het, nou raas hulle, want hulle is bekom, want ek kom pla hulle nou hier. Maar dit is steeds wonderlik om te sien hoe die Here vir hulle ook sien. Prachtige kunst, soos wat hulle neste bou daar. Kom, loop nog spiekie saam, ons hier Philadelphia, ons gaan nou spiekie so paar ander draaie rij, ons kyk die son en die wind en alles reg is, kom geniet dit saam met ons. Sien tot volgende week, weer mekaar sien, en onthou, kom ons wees lief vir die Here, want ons weet, hy is lief vir ons. Alle eer, behoort aan die Here. Tot ziens, tot volgende week dan.